Goeiemôre. Lekker om vanoggend saam met u te wees. Nou in Jesaja 6 vers 8 sê hierdie woord, Jesaja hoor hierdie stem en dit sê: "Wie sal ek stuur? Wie sal vir ons gaan?" En Jesaja sê: "Hier is ek, Here, stuur my." Nou ek glo elkeen van ons, as ons eerlik met onsself is, weet, elkeen van ons wil sê: "Here, hier is ons. Hier is ons, stuur ons." Want dit is ons hart, ons is lief vir die Here. Ons wil iets vir die Here doen, ons wil vir die Here werk. Maar ons wil vir die Here gaan. Maar is ons bereid om te gaan daar waar die Here ons wil stuur? Nou, toe ek nog geswat het, het ek voor hierdie selfde keuse gestaan. Ek was ook: "Here, stuur my, stuur my," en ek hoor die stem van die Here in my gees. Weet, ervaar ek sê vir my: "Is jy bereid om te gaan daar waar ek jou wil stuur?" En ek het besef, voor hier kom nou 'n groot ding. Dis nie van net sommer net Hawaii toe of om die hoek, weet, KFC toe of so. Hier kom 'n journey. Hier kom 'n journey. Ja, en ek sê: "Ja, Here, stuur my." En ek moet sê, wat 'n journey is dit? Ons is nog steeds op my journey. En wat 'n journey is dit nie? Nou, eerstens, ons almal wil deur die Here gestuur word. Maar is ons bereid om te gaan daar waar die Here ons wil stuur? Is dit miskien dalk daai, weet, daai buurman wat so bietjie nosy is en wat bietjie, ag, irritasie is, of daai kollega wat jou bloeddruk opstoot, of weet, is dit daai persoon wat jong moeilik is om vir lief te hê? Is dit dalk die persoon wat die Here ons wil stuur? Ja, ons wil gestuur word. Maar is ons bereid om te gaan daar waar die Here ons wil hê ons moet gaan? Kom ons peins oor hierdie woorde. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons sê ja, Here, stuur ons. Hier is ons, stuur ons. Here, help ons om duidelikheid in ons hart en ons gedagtes te hê, dat ons kan sê: "Ja, Here, ons is self bereid om te gaan daar waar U wil hê ons moet heen gaan." En dankie, Here. U is lief vir ons en ons eer U vir dit in Jesus naam. Amen.